Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die woord sê in 1 Johannes 3 vers 3: En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Wanneer 'n mens werklik aan Christus behoort, verander daar iets diep binne in jou. Die Heilige Gees gee jou 'n nuwe natuur en daardie nuwe natuur kan nie gemaklik wees in sonde nie. Ja, ons almal struikel en val soms. Maar wanneer dit gebeur, hardloop jy terug na God toe met 'n berouvolle hart. Dit is wat dit beteken om syne te wees. Daar is egter 'n groot verskil tussen om soms te struikel teenoor om in sonde te leef. As 'n mens soms struikel, bedroef dit jou, want jou hart verlang daarna om God te behaag in alles wat jy doen. Maar as jy in sonde leef, wys dit dat jou hart nog steeds aan die wêreld vasgeketting is. Aaron het gedink hy kon 'n goue kalf maak en dit aanbidding noem, maar hy was verkeerd. Mense doen vandag dieselfde. Hulle draai sonde in mooi godsdienstige woorde toe en noem dit dan aanvaarbaar. Maar God sal nooit dit goedkeur wat hy reeds onheilig verklaar het nie. 1 Petrus 4 vers 17 sê: Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. Dit klink dalk hard in 'n wêreld wat voortdurend sê moenie oordeel nie. Maar ware liefde vertel altyd die waarheid. God roep sy kinders om rein te lewe omdat hy rein is. So as ek en jy getuig dat ons aan hom behoort, laat ons lewens dan sy heiligheid weerspieël. Here, deursoek my hart vandag. Wys my enigiets wat nie vir U aanneemlik is nie. Ek wil nie sonde verskoon of dit aanvaarbaar noem nie. Ek wil rein lewe omdat U rein is. Bewaar my en gee my krag om 'n lewe te leef wat U behaag. In Jesus naam bid ek dit. Amen.